Welkom by hierdie video oor databasesontwerp. In hierdie sessie sal ons ondersoek hoe noukeurige beplanning en 'n gestruktureerde benadering jou kan help om 'n database te bou wat data doeltreffend stoor, konsekwent bly en aan gebruikersbehoeftes voldoen. Jy sal belangrike stappe leer van die insameling van vereistes tot die definiering van verhoudings en beperkings, wat verseker dat jou database beide funksioneel en maklik is om te onderhou. Die proses van vereistesinsameling behels die identifisering van die doelwitte van die database, die begrip van gebruikersbehoeftes en die bepaling van watter data gestoor moet word en hoe dit gebruik sal word. Deur normalisering word data doeltreffend georganiseer om oortolligheid te verwyder en konsekwentheid oor alle tabelle in die database te verseker. Entiteitverhoudingsdiagramme, of ERDs, word gebruik om entiteite, hul eienskappe en die verhoudings tussen hulle visueel voor te stel, wat help om 'n duidelike en logiese database-struktuur te skep. Die definisie van beperkings, sleutels en indekse help om data-integriteit te handhaaf, deur reëls met beperkings te stel, data deur primêre en vreemde sleutels te koppel, en navraagprestasie met behulp van indekse te verbeter. Kortliks, 'n goed ontwerpte database begin met 'n duidelike begrip van sy vereistes en deurdagte dataorganisasie. Deur normalisering toe te pas, verhoudings deur ERDs te modelleer en sleutels, beperkings en indekse te definieer, kan jy 'n stelsel skep wat doeltreffendheid, akkuraatheid en betroubaarheid verseker. Dankie vir die kyk en onthou, 'n sterk fondament in ontwerp lei tot kragtige, betroubare databasisse.